Ek kuier vandag in Claremont in Pretoria by Marilyn. Wat sy vir 'n bietjie meer gaan vertel oor hoekom sy ingeskryf het vir Nes op sy bes. Ek sien uit om te sien hoe ek haar vandag kan help. Van al drie opsies verkies jy opsie 2. Jy is doodreg, Kennis. And all of us agree. Is almost unanimous. Yay, ag wel, ek is sommer opgewonde. Welkom by jou nuwe ontdaalarea. Dis dit onregtig. Wow. Nes op sy bes, elke donderdag aand 5:00 op KykNet.